Goeienaand, vriende. Het is vir my een besonderse voorreg om op die 31ste December 2021 saam met jou stil te word by hierdie Oujaarsdiens. Ja, in die verlede het ons dit een middernachtdiens genoem, maar oor jare heen het ons besef dat die bywoning hier rondom middernacht verby mense eintlik moeilik is. En daarom het ons miskien 'n bietjie begin wegbeweeg van die middernag gedagte na die oujaar gedagte. Dit is vir my 'n voorreg om hier die laaste paar uur van 2021 met jou te deel. Ek wil vanavond 'n klein bietjie anders inrig. En het maak eintlik nie saak wanneer jy hier die diens kyk nie, jy sou dit ook môre kon kyk. Ek wil egter hê dat ons net 'n paar oomblikke sal stil word. Bewus sal word van die Here se teenwoordigheid. Maar nie net bewus sal word van sy teenwoordigheid nie. Ek wil in besonder hê dat jy vir 'n paar oomblikke bewus sal word van wat alles gebeur het gedurende 2021. Ja, vanaand gaan my gedagtes sommer na 'n hele paar mense wat ek geken het, wat nie meer by ons is nie, wat iewers in die loop van 2021 eenvoudig die stryd teen siekte verloor het, in een of ander ongeluk omgekom het, op een of ander wyse net nie meer by ons is nie. 2021, helaas, was 'n moeilike jaar. Daarom gaan ons, net voordat ek vir ons gaan bid, 'n paar oomblikke stil word, waarin ek regtig wil vra dat jy ook sal los waarmee jy besig is. As jy dalk hier die diens sommer so met die een oor luister, stop gou asseblief waarmee jy besig is. En kom raak ook saam met my bewus van dit wat ons alles meegemaak het en deurgemaak het gedurende 2021. Ons Vader wat in die hemel is, Here, hier in die doodsnikke van 2021, word ons diep bewus van 'n jaar waarop ons terugkyk, waarop ons vir 'n oomblik spesifiek ook fokus, Here, op hulle wat nie meer vanaand by ons is nie. Ja, Here, elkeen wat by hierdie erediens ingeskakel is, sal waarskynlik kan dink aan mense in hulle eie lewe, in hulle familie, in hulle vriendekring, wat net nie meer hier is nie, wat aan die einde gekom het van hulle lewe. Ja, Here, daar was 'n tyd wat COVID-19 verwoesting gesaai het in families. Daarmee saam
was daar steeds die wat onder kankerbehandeling was, operasies ondergaan het. Daar was hulle wat in ongelukke gesterf het. Daar was hulle wat onskynlik gesond was en net skielik van ons weggeneem is. Wyl ons vir u dankie sê, Here, dat hulle deel was van ons lewens, wil ons toch vanavond 'n paar oomblikke kom stil word en hulle herinnering vir onsself weer oproep. Dankie dat hulle deel was van ons lewens, Here. En dankie dat u ons deurgedra het, ook in die moeilike tye van afskeid neem. Ons dink steeds aan hulle, Here, vir wie die seer nog seer is en die wonde nog rou is. Ja, ons dink aan hulle wat ook gedurende hierdie kerstyd geliefdes verloor het. Maar Here, as ons vanaand dink oor hulle wat ons ontval het, dink ons ook, Here, aan baie mense vir wie 2021 'n moeilike jaar was. Ons dink aan ons matrieks. Dis die tweede jaar, Here, waarop hulle verlies op verlies gelei het. Rondom sportaktiwiteite, rondom sosiale aktiwiteite, ja, rondom 'n klomp dinge. Ons dink ook aan ons ander skooliere, Here. Ons dink aan ons studente. Ons dink aan gesinne wat ontwrig is deur werkverliese. Ja, Here, daar is dalk selfs by ons 'n gevoel om hier in die doodsnikke van 2021 te sê, dankie tog. Maar dan weet ons ook, Here, dat 2022 net so vreemd en onbekend voor ons uitstrek. En daarom is dit vir ons lekker om vanaand saam te wees. Want ons wil glo, Here, dat u woord ook vanaand met ons sal praat. Dat u woord ons gedagtes ook sal kom rig op 'n nuwe jaar. En ons uitkyk op hierdie nuwe jaar sal kom aanraak. Wees dan nou met ons, Here, as ons dit bid in Jesus' naam. Amen. Vriende, ek wonder wat in jou gedagtes sal opkom, as ek vir jou sou vra, dink 'n bietjie oor 2021. Die waarheid is, ons is in die laaste paar ure afhangend van wanneer jy na hierdie boodskap luister. Van 2021, 'n jaar waarvan ek moet maar weer erken, ek gedink het, ons sal dit makliker hê. En te was dit makliker, 'n klomp van die dinge wat super abnormaal in 2020 was, het skielik vir ons meer natuurlik gekom. Ons is nie meer so benoud agter 'n masker in 'n winkel. Trouwens, dit raak 'n aangename gedagte, dat ons hande skoon maak en ons winkeltrollies afvee. So in daardie sin was 2021 seker 'n makliker jaar. Aan die ander kant is daar baie mense, en ek sal ook een van hulle wees, wat erken dat 2021 nuwe, moeiliker, groter uitdagings aan my en jou gestel het. Dit was so amper asof dit ons naïwiteit kom steel het. 2020 het ons nog die heel tyd vir mekaar gesê, toe maar een van die dae is dit verby. Ons naïwiteit oor dit het definitief geskuif.
In 2021 het ons vir mekaar gesê, lyk my, ons gaan moet leer om hiermee saam te leef. Ek het doelbewus hierdie diens begin, dat ons 'n oomblik terugdink aan hulle wat ons ontval het. Want dit was ook die werklikheid van 2021. Maar vriende, ek wil nie vanavond net oor 2021 in die negatiewe sin van die woord praat nie. Trouwens, ons sou heel waarskynlik baie vinnig 'n gesprek daaroor kon hê rondom 'n braaivleisvuur of oor 'n koppie tee of 'n glasie wyn en baie gou sal ons baie negatiewe mense saam met ons hê. As daar een ding is wat ek nogal geleer het, is dit om mense negatief te maak, is eintlik baie maklik. Dit is amper asof dit in my en jou DNA is, om eers negatief te begin. Ons sou lank kon praat, oor wat alles skeef geloop het, oor wat ons alles verloor het, oor wat opofferings ons alles moes maak. Ons sal lang kon praat oor hoe sleg 2021 vir ons is. En terwyl ek met my voorbereiding besig was, het ek net baie duidelik onder die indruk gekom dat hoe ek en jy 2022 gaan benader, het baie te maak met hoe ons dink oor die verlede. Iemand stuur vir my 'n prentjie wat eintlik maar daarop neerkom om te sê, ons moet nie vergeet dat 2022, as jy dit in Engels sou uitspreek, ook geskryf kan word as 2022, met 'n dubbele O. Bedoelende, dat 2022 dalk ook soos 2020 kan lyk. Ek weet nie hoe dink jy vanavond oor die toekoms nie. Ek ken baie mense wat doodgewoon nie wil dink nie. Ek ken ook mense wat nie kan dink nie. Dit is asof hulle vermoë om opgewonde te raak, begin min raak. Dit is asof hulle regtig net nie meer hoop het nie. En dan wil ek jou vanavond bring na 'n pragtige gedeelte in die Here se woord. 'N baie bekende gedeelte. Ek weet dat ek by geleentheid al oor hierdie gedeelte ook gepreek het. Maar ek wil hê dat jy gou saam met my sal blaai na Psalm 16. Oor wat skryf die psalmdigter in hierdie pragtige psalm? Neem my in beskerming, o God. Ek soek skuiling by u. Ek het vir die Here gesê, ek behoort aan u. Daar is vir my niks goeds nie, behalwe by u. Die afgode in die land, so aantreklik vir baie, met hulle wil ek niks te doen hê nie. Mag elkeen wat 'n ander god verkeer, baie smart beleef. Vir afgode sal ek nie bloedoffers uitgiet nie, hulle name sal ek nie op my lippe neem nie. Here, U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. 'N pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Ek sal die Here loof wat my tot die regte insig gebring het. Selfs in die nag bly ek bewus van wat Hy my leer. Ek het die Here altyd by my, en omdat Hy by my is, sal ek nie struikel nie. Daarom is ek bly en juig ek en voel ek my veilig. U gee my nie oor aan die dood nie. U laat die troue dienaar nie in die graf kom nie. U leer my hoe om te lewe. By u is daar oorvloedige blydskap. Uit u hand kom net wat mooi is. Wat 'n pragtige psalm. Die psalmdigter kyk vir 'n oomblik terug op sy lewe en dan sê hy, Here, U is my lewe. U sorg vir my. U is vir my goed.
U gee vir my wat ek nodig het. U sorg vir my. Vriende, daar is baie beelde wat in my gedagtes opkom, as ek aan hierdie woorde dink. Een van die beelde is sommer van 'n ma, of 'n pa, wat by 'n etenstafel staan en vir sy kind, of haar kind, kos inskep. Ja, nie net lekker nagereg nie, maar ook 'n stukkie vleis, maar ook groente, dalk selfs ongewilde groente. Hoekom? Omdat hierdie ouer die beste vir sy kind wil hê. Omdat hierdie ouer weet dat 'n gebalanseerde dieet uiteindelik lei tot 'n gesonde kind en 'n gesonde lewe. Psalm 16 wil iets daarvan vir my oor God sê. Dit wil bely dat die God wat ek en jy aanbid, 'n God is wat vir ons goed is. 'N God is wat naby ons is. 'N God is wat op 'n besondere manier vir ons omgee. Dit wil ook vir ons leer dat hierdie God vir my en vir jou gee wat ons nodig het. Nou weet ek, daar is baie mense wat vir my sal sê, jy is naïef, of jy praat nie die waarheid, as jy sê dat slegte dinge ook vir ons goed is nie. Maar vriende, het jy al opgemerk, dit het my deur die jare nogal in ons vakansies op stilbaai dikwels opgemerk, wanneer die weer trietsig is, en dit gebeur mos maar dikwels aan die suidkus, wanneer die weer triestig is, dan is mense in die winkels. Hulle dwaal rond, hulle sit rond by hulle karavane, hulle maak kos, lang kos, potjie kos, kos wat 'n hele tyd neem om voor te berei. Maar die dag, as dit 'n mooi dag is, 'n sonskyn dag is, 'n lekker windstil, warm swemdag is, dan kry jy amper die sitplek op die strand toe. Dan moet jy dit nie vreemd vind as iemand sy handdoek amper op jou handdoek lê. Hoekom? Want die slegte dag herinner ons dat die goeie dag geniet moet word. Ek wil dit van 2021 ook sê. Ja, ons het ook die moeilike dag nodig om die goeie te kan geniet. Die Bybel is volop daaroor hoe dat ons geloof gelouter moet word. Vriende, hoe graag ek ook al net voorspoed in my lewe wil hê, moet ek jou erken, as ek terugkyk op my lewe, is die tye waarin ek die meeste gegroei het, die meeste oor God gedink het, die meeste gebid het, juist die tye waar dinge nie gegaan het soos wat ek dit wou laat gaan het nie. Waar ek 'n bietjie radeloos en dikwels moedeloos was. Die psalmdigter van Psalm 16 sê, ek weet dat die Here vir my goed is. En ek weet dit nie net omdat ek net voorspoed geniet nie. Inteendeel, ek weet dat die Here by my is, en omdat hy by my is, het ek niks te vrees vir enige iets. Kan niks my eintlik onderkry nie. Vriende, as ek oor 2022 dink, dan wil ek dit waag om te sê, en ek is versigtig, maar dan wil ek dit waag om te sê, ons gaan mekaar nodig hê in 2022. Ek voorsien nie, dat dit noodwendig 'n makkeliker jaar gaan wees. Ja, hier en daar is daar klein oomblikies van positiviteit. Dit is so dat ons dam vol is. Ons behoort genoeg water te. Maar vir die res is dit eintlik maar 'n waagstuk om enigiets te sê oor 2022. Daarom kies ek amper die veilige opsie om te sê, een ding wat ek weet is dat ons mekaar gaan nodig hê. Ons het die vermoë, ons het die potensiaal om die lewe vir mekaar 'n tikkie makliker te maak.
Ek dink, dit is waarom Psalm 16 vir my vanaand so belangrik is, want vir my om vir jou die lewe 'n tikkie makliker te maak, moet ek eers sien wat ek het. Moet ek bykans eers voorraadopname maak. Onthou jy toe ons vir ons kinders, toe hulle baie klein was, 'n lekkertjie gegee het. As jy vir 'n klein kindjie 'n pakkie lekkers gee, en jy vra dan vir hom een, sal die meeste van hulle bereid wees om vir jou enetjie af te staan. Gee jy echter vir hulle net een of twee lekkertjies, raak dit moeiliker. Ja, natuurlijk is daar hierdie kindertjies wat net hulle laaste lekkertjie ook vir jou sal gee. Maar vir baie ander raak dit 'n bietjie moeilik. Daarom, vriende, is het nodig dat ek en jy sal weet hoe goed die Here vir ons is, sodat ons ook vir iemand anders iets kan oor hê. Ek het 'n verhaaltjie van iemand gekry in die vorm van 'n video wat ek graag vir jou wil wys. Die verhaaltjie gaan oor die besembestuurder. Kyk gou hierdie kort video saam met my. Ek het hierdie inspirerende boodskap gekry van iemand en ek wil dit graag met jou deel. Die oorspronklike skrywer is onbekend, maar ek gee graag erkenning aan wie dit ook al geskryf het. Iemand het hierdie getuienis vir my gestuur per e-pos, en dit het my nogal diep laat dink oor hoe maklik 'n mens kan kla en ontevrede is met die lewe. En is dit werklik nodig om te kla? Waaroor ons kla? Volgens die skrywer speel hierdie getuienis in Bethlehem in die Vrystaat af. Ek kom vanoggend so 6:15 by die werk, sluit my werkswinkel oop, en dank my hemelse Vader vir die werkswinkel, my gesondheid, en omdat ek sy vrede en vreugde ervaar. Die eerste kliënt kom vinnig nader en klim uit sy motor met 'n hoompie koffie in sy hand, en kla, dis nie meer die koffie van ouds nie. 'N ander persoon wat ek ken, kom van die slaghuis af opgestap, met 'n pakkie vleis en al kouende aan sy biltong grom groet hy, so asof dit 'n stryd is om te lewe. Ek besluit, vandag wil ek luister, en ek het goed geluister. Dit is nou 6:00 in die aand, en ek wil jou vertel wat ek vandag gesien en ervaar het. Ouens met baie geld kla oor pryse wat te hoog is. Die biltongman sê, daar is amper geen vleis op die rakke nie. Die ander ou kla oor ou brood, en 'n ander oor 'n koue hamburger, wat hy wil vat en in die steersmanager se wie weet waar wil opdruk. My suster kla oor haar CD-speler wat skoongemaak moet word, en dit kos R80 wat sy nie kan betaal nie, want sy het nie geld nie. Ek vertel jou kortliks wat ek vanoggend gesien en ervaar het. Die mense kla en kla, en ek wens hierdie klaakouse met wie ek vandag te doen gehad het, kon sien en ervaar wat ek vanoggend gesien het. Ek wonder waaroor hulle dan sou kla. Terwyl die ou oor sy koue hamburger kla, vang my oog 'n ou swart man wat in die slaghuis se vulle sakke krap. Die ou krap tussen die sakke en ek hou hom dop. Hy krap iets uit, ruik daaraan, hap en sluk sonder om te kou. Ek stap nader na hom. "Môre," groet ek. "Wat is jou naam?" "My naam is Abram Melani," antwoord hy. "Nou wat doen jy so vroeg hier tussen die ou vrotgoed, ou Abram?" "Ek is honger, Melani." "Maar ou Abram, die goed is vrot." "Ja, ek weet, Melani, maar die Here het nog nie vandag vir my ietsie afgegooi nie. Miskien is hy kwaad vir my." "Ou Abram, hoekom vra jy nie vir geld as jy iets wil koop om te eet nie?" "Ek het, Melani, maar daardie man," en hy wys na die biltongeter, "hy het my amper net nou geslaan. Hy sê ek moet voesek." "Hoe oud is jy, Abram?" "78, Melani." "En waar bly jy, Abram?" "Daar bo teen die berg." "Dit is 8 kilometer. "En jou mense, Abram?" "Net my vrou bly by my, maar sy bene kan nie meer werk nie, en nou kan sy nie uit die huis uitkom nie." "Kry jy daarom ou mens pensioen, Abram?" "Nee, Melani, nog nie, maar Mandela sal nog plan maak, so ek wag maar." Abram se broek is nie meer 'n broek nie. Sy skoene het nie sole nie,
en daar is iets aan sy lyf wat dalk lang terug 'n hemp kon gewees het. Ek vra in my binneste, Here, wat nou? Maar ek kry geen antwoord nie. Ek hoor niks. O Abraham, ek dink regtig nie die Here het van jou vergeet nie. Ja, Melanie. Die ou oë is glasig en dof, sy kop hang al vooroor soos sy jare lank al probeer om naby hom te sien. Die vullis water ek in om die vullis te verwyder en die manne verskreeu ou Abraham. Nou waarna toe gaan jy nou ou Abraham? Ek gaan brood soek om huis toe te vat my Lani, ek het klare kannetjie vir die water. Ou Abraham het 'n glimlag om sy geplooide mond. As my Lani wil, kan ek 'n besem bestuur en die plek mooi skoon vee vir 'n stukkie brood. Ek dink by myself, is dit nou u Here wat deur Abraham praat? O Abraham, is jy seker jy het 'n lisens om die besem te bestuur? Ja, my Lani, my vrou het dit vir my gegee toe sy bene siek geword het. Dis goed so Abraham. Die mense jaag jou oral, maar vandag het die Here jou 'n groot werk gegee. Jy is van vandag af die general manager van die besems. Jy is die baas van die besems. Hierdie besems gaan vir jou koffie gee in die plek van water. 'n Manager moet ook mooi skoon aantrek en 'n geldjie hê vir die ou vrou daar by die huis. Ek sien jy is 'n man wat vir ons nog baie aan die toekoms gaan leer oor die lewe, ou Abraham. Kan ek aan elke dag inkom, Melani? Ja, Abraham, want Vrydag kry die besem managers 'n lekker hoompie ontbyt. En besem managers werk net van 8 tot 11, want besem managers het tyd nodig vir hulle siek vrouens. O, is reg so my Lani. Ek sien nou die Here het 'n ander plan gehad vandag, en amper dink ek hy het my en die ou vrou gevergeet. Jammer Here, omdat ou Abraham nie reg verstaan het nie. Ek is die Here my God vandag so dankbaar vir iemand wat nie oor biltong kla nie, iemand wat nie oor leerrakke in die vleismark kla nie. En iemand wat nie oor koue hamburgers en koffie kla nie. Ek is my vader so dankbaar, dat hy ou Abraham nie vergeet het nie. Doen my, jouself en andere guns, en probeer net een dag oor niks te kla nie. Want ou Abraham was vandag vir my so 'n groot inspirasie. 'n 78-jarige, halfblinde man, met toyings aan sy lyf, wat nog steeds glimlag. En ek sê met trots, vandag het ek 'n waardige, my beste ooit besembestuurder gekry. Die Here is vir ons so goed, en as ek voel dit druk, kyk ek net na my besembestuurder en ek weet, ek het mos niks om oor te kla nie. Dankie Here, dat U my ook weer daaraan herinner het, dat ek so baie het om voor dankbaar te wees. Amen. Vriende, hoewel ek hierdie verhaaltjie al vorige keer gehoor het, moet ek miskien maar teen jou erken dat hierdie verhaal weer 'n knop in my keel gebring het. 'n Knop in my keel vir hierdie ou man, so onwrikbare vertroue in die Here. 'n Knop in my keel, omdat ek tog kan identifiseer met die ondankbaarheid van die biltongman. Ja, dat ons regtig, soos die spreekwoord sê, soms met die wit brood onder die arm, staan en kla. Psalm 16 help my, om te weet dat die Here vir my goed is. Dit help my, om te erken dat die Here vir my sorg. Dit help my, om te bely dat my lewe in sy hande is. Al wat nou nog moet gebeur, is dat dit my hart moet aanraak, sodat ek in 2022 nie net aan myself sal dink nie, nie net my gesin se belange op die hart sal dra nie, maar dat ek my oë sal oopmaak vir hulle wat die Here wel oor my pad stuur. Ek onthou dat ek 'n klompie weke terug gesê het tydens 'n preek dat ek en jy wil partymal die wêreld verander. Maar ons kyk die mens voor ons mis. 2022 moet dalk die jaar wees
waarin ek die mens voor my raak sien. Ja, waarin ek 'n verskil maak in die mense by my se lewens. Die Here is vir my en vir jou oneindig goed. Ek dink ons moet dit erken. Ek dink die woorde van Psalm 16 is eintlik maar ons woorde. Here, U is my lewe en U sorg vir my. 'N Pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Vriende, kom ons stap uit 2021 uit en ons stap 2022 tegemoet met die wete dat die Here by ons is. Met die wete dat die Here vir ons sorg en met die wete kan ek maar sê waarmee die weduwee vir Elia die broodjie gaan maak het, die roosterkoek gaan bak het. Die wete dat die kruik nie sal leeg raak. Omdat God vir ons sorg. Mag ek en jy in die nuwe jaar in die eerste plek met hoop gaan lewe. Met oop oë gaan kyk hoe en waar God ons seën. Hoe en waar God vir ons uitkoms gee. Daar was 'n tyd wat ek regtig eintlik kliphard gebid het en amper met God wou redeneer oor die feit dat daar mense is wat so lank so erg gebukkend gaan onder 'n droogte. 6 jaar, 7 jaar, 8 jaar. Ja, ons weet daar is mense wat nou nog nie uitkoms gehad het. Maar vriende, daar is ook baie wat uitkoms gehad het. Saam met wie ons kan jubel, saam met wie ons die Here kan prys. Mag 2022 'n jaar wees waarin ek en jy kyk en sien wat God vir ons doen. Mag Psalm 16 die lied word waarmee ons die jaar tegemoet gaan. Maar my tweede wens, of kan ek maar sê, my tweede gebed, is dat 2022 die jaar sal wees waarin ek en jy oop oë sal ingaan om te kyk hoe, waar, wanneer kan ek 'n verskil maak in iemand se lewe? Hoe kan ek die heerlikheid van God sigbaar maak deur iets vir iemand anders te doen of te wees? Vriende, my gebed vir jou is dat 2022 vir jou 'n wonderlike en 'n besonderse jaar sal wees. Dat jy regtig die seën van die Here sal beleef in alles. En dat 2022 'n jaar sal wees waarin ek en jy fyn ingestel sal wees op mekaar se behoeftes. Sodat Heer ons goed doen, sodat Heer ons omgee, ons vir die mensdom weer hoop kan gee. Hoop in die mensdom, maar ook hoop in God, dat dit juist sy liefde is, wat deur ons vloei en ander se lewens raak. Amen. Liefdevolle Hemelse Vader, Here, hier aan die einde van 2021 wil ons vir U kom loof en prys vir 'n jaar waarin U op 'n baie besondere manier met ons was. Dankie Here vir U liefde en U trou. Dankie dat U vir ons gesorg het. Ja, dankie dat Psalm 16 eintlik is die woorde waarmee ons vir U vanaand wil kom sê hoe goed U vir ons was.
En nou bid ek, Here, weil ons nie weet wat die toekoms vir ons inhou nie, weil ons nie weet wat in 2022 gaan gebeur nie. Hou ons vas, Here, en sorg vir ons. En sorg vir ons op so 'n wyse, Here, dat ons sal raak sien, dat ons ook weer vir ander iets kan doen. Help ons, Here, om te sien dat ons genoeg het, en dat U getrou is. Ons hoef nie terug te hou nie, want U sorg. Ek bid, Here, vir U seën op elkeen saam met hulle families en gesinne wat vanavond by hierdie diens ingeskakel is. Ek bid dat 2022 vir ons 'n goeie, 'n aangename en 'n geseënde jaar sal wees. 'N jaar waarin ons opnuut bewus sal wees van U liefde en U genade. Amen. Vriende, ek gaan hierdie diens afsluit met 'n lied wat ons 'n paar jaar gelede so met Pinkster elke aand gesing het. Jy is baie welkom om dit saam te sing of net saam te luister tot ons mekaar weer sien. Dan vier ons daar groot feest.